Voorheen op Kokkedoor. Maar jullie deeg is niet recht nie. Weet wat het vandag aangegaan met Antie Poppy nie? Antie Poppy? Ja. Had ek hier aangegaan gaan aan my koksister? Eindel. Poppy nie? Moet het zo maar. Het is van de spel so te maak, maar nie so erg. Ek het net guilt het gevoel, ek moet by jou, by Johan. Die is somewhere, is so net flip-ups. Kyk, sy ken van. Daai skilverkoos het ongelooflik mooi gekom. Jy sien dit as 'n goeie ding wat jy uitsit en dan sny hulle daai melktert oop en jy sien dit lyk so scrambled eggs binne-in. Wie is die wenspan? Teresa en Ida. Dit is 'n fantastiese gevoel, want ek het begin moed verloor op 'n stadium. Die span wat vandag moet huis toe gaan, is Casper en Aletta. Ek was stupid om nie agter te kom daai flight geskuif nie. Toe ek so hoor dat dit nie ons is nie, toe ek net so op my hande gaan lê en ek het net gedink, dankie vir 'n tweede kans. Realiteit geword. Ons besef almal dat die vriendskap is nou verby, dit is nou kompetisietyd. By die langtafel is daar baie leesstoele, maar ons moet besef ons is nie besig met een of ander fondsinsameling vir 'n hongerland in Afrika nie. Dit is 'n kompetisie, so daar moet mense huis toe gaan, so die leesstoele is reg. Jo, dit raak hom nou leeg hier of so, hè? Dit gaan net so vol bly. Hulle gaan nou van daai kant af begin skuif. Jy het 'n hoop. Ons het net besluit. Ek gaan definitief nie huis toe nie. So my stoel gaan nie gou leeg raak nie. 'N Kok wat sy sout werd is, kan met meel werk. Een van die oudste bestanddele in die kosgeskiedenis. Wat dink julle is die uitdaging? Brood. Met die maving van brood en die werk van meel en sulke goed het, dink ek het die tyd vir my aangebreek om vir almal te wys dat daar wel iets in my steek. Ons gaan later vandag 6 families van Prins Albert en die omgewing ontmoet en ons gaan hulle op 'n piknik neem. Julle gaan die brood pak en dan gaan ons heerlik uitspan onder die olyfbome waarvoor Prins Albert so bekend is. Daai dag was die piknik absoluut 'n belewenis gewees. Ons het gewoonlik gegaan na die rivier toe waar die wilgerbome is. Nou ja, as daar nie wilgerbome was nie, het jy nie soontoe gegaan nie. Piknik vir my beteken lekker glasie wyn, kombersieskade weer. Vandag het julle 'n baie lekker gasbeoordelaar. Baie bekende chef, die man van die gewilde Hemelhuis in die Kaap. Sy naam is Jacques Erasmus en hy's brood se baas. Hy gaan julle gasbeoordelaar wees, hy die derde stem by die langtafel. En julle het laas 'n blou trein rit gewen. Vandag kry julle 'n allemintige wyn geskenkpak van Oranje Rivier Kellers met hulle komplimente. Oulala. Nou toe gesondheid en laat ons sien wie is die beste broodbakker onder julle. Dit is wonderlik om nog, jy weet, hier te sit om die lang tafel en die stoele te hê rondom jou wat oop is en joune is nie een van hulle nie. Brood is so 'n eerlike tipe van 'n kos, so 'n kos wat uit jou hart uitkom. En wêreldwyd is 'n deel van koskulture.
voor kommersiële gis beskikbaar was, sou hulle 'n groot verskeidenheid van natuurlike produkte gebruik het om koek byvoorbeeld te laat rys. Met dieselfde met brood. Hulle sou byvoorbeeld koring, gaars, bone, ertjies gebruik. En nou Jan het selfs hops laat invoer om brood mee te bak. In ons audisies het Teresa vir ons 'n vreeslike oulike storie vertel hoe hulle met jong bye larwes gis maak. Teresa, wil jy nie vir ons dit vertel nie? Oorspronklik het die mense daar in die Bosmeland en Handam en Namakwaland het hulle in die bynes die jong bye gedeelte geneem en dit die heuning wat daarin was uitgedruk, toe lou water daarby gesit en dit laat staan. En soos daar die wêreld se mense praat van hulle sê hy begin skop so dan begin dit wys dat hy rys en dan het hulle daai water deeggesuig en dan begin in CD-meel in suiker by te sit en so het hulle dit aan die gang gekry. Die oorspronklike CD het so begin en vandag stuur ons maar die CD, ons noem dit 'n plantjie, stuur ons so van buurvrou na buurvrou aan. Ek bly in 'n aftree ook en ons bak almal maar graag saam. As iemand iets beproef of so of dit, dan sal hulle vir jou sê, hoorie, ek het dit nou probeer en wat ook al. So ek het al 'n gisplantjie gekry van iemand al wat met suurdeeg, ag wat met rosyne gemaak is. Mos is ook waarskynlik gebruik vir ons mosbolletjies wat natuurlik so tipies Suid-Afrikaans is. Brood was 'n stapel voedsel gewees en dit moes lank hou. So om te verhoed dat die brood muf word, is dit gedroog en dan is dit nou op die skeepsreise geneem en later het dit daarom beskuit geword of twee bak. So met ander woorde die brood is dan 'n bietjie verryk met 'n bietjie vet of wat ook al en dan is dit nou weer gedroog. Maar volgens berigte was hierdie brood en beskuit so hard dat dit onmoontlik was om selfs net 'n hapie af te byt. Nou kan julle dink hierdie arme seemanne met hulle vrot tande en skeerbuik, hoe swaar moes hulle gekraai het. Ek was baie seer gewees vir daai seevaders wat hierdie kliphare beskuit, maar ek sal hom maar gedruk het in 'n koffietjie. Moet 'n bietjie brandewyn by en dan gaan hy goed af. Ons gasbeoordelaar vir hierdie brooduitdaging van Hemelhuis, Jacques Erasmus. Brood is tog iets wat op 'n manier in almal se are vloei, jy weet, omdat mos baie temperamenteel is. Gaan ek 'n bietjie van 'n kortpad metode met julle deel vandag. Ons gaan nou nie die omslagtige metode van soet suurdeeg met wat van die buurvrou afkom doen nie. Om jou suurdeegplantjie aan die gang te kry, begin ons basies met 'n klein bietjie somme kitsgis wat ek hierso in 'n fles het. Ons voeg by so 1 of 2 bietjie vir liefde suiker by. Daarna so 1 of 2 eetlepels meel. Die idee is om basies 'n soort van 'n stywerige pasta aan te maak. Klein bietjie water en dan gaan ons dit laat rus op 'n lekker warm plek. Jy wil tog daai bietjie suurerigheid hê wat ontwikkel in die gis. So ons gaan dit laat staan oornag ideaal. Daar kan julle sien, daar's my suurdeegplantjie. Daar's 'n paar goed wat mos beskuit maak. Omdat ons ongelukkig nie mos het nie, gaan ons dit nou maar, soos ek sê, soet anijs beskuit. Ons het koekmeelblom, anijs, 2 teelepels sout om by te sit. Ons gaan die droë bestanddele net lekker liggies saammeng en dan al ons nat bestanddele ook bymekaar sit. Jy sal nooit al jou nat bestanddele op een slag by jou broodmengsel voeg nie. Omrede verskillende mele het verskillende voginhoude. So ons probeer altyd maar bietjie bysit tot dit regtig daardie perfekte konsistensie het. Ek begin met lou warm water, omtrent 3 koppies. Daarby voeg ek 'n koppie se melk. Jy kan die melk natuurlik ook lou warm doen as jy sou wou. 'n Koppie 250 g gewone wit suiker en omtrent 100 g gesmelte botter. Ons gaan dan al ons droë bestanddele wat ons reeds gemeng het in ons mengbak insit en daarna by ons uitgeryste plantjie by ons meelmengsel voeg. Jy kan al klaar die wonderlike geur kry van die suurigheid van die suurdeeg en natuurlik ons nat bestanddele. Weereens, ons gaan nie alles op een slag bysit nie en dan werk ons maar net stadig van die binnekant af buite toe net om die droë bestanddele binne die nat bestanddele in te werk. Wat interessant is van brood oor die algemeen is hoe langer en hoe beter die deeg natuurlik geknie word, hoe fyner is jou tekstuur van jou brood. Mosbeskuit vir my moet amper 'n koekerige tekstuur hê. Sodra die gluten in die meel ontwikkel, dan gaan die hele deegmengsel loskom van jou hande. En dan weet jy, die mengsel is goed genoeg geknie. Ons maak dit toe. Ons sit dit in 'n lekker warm plek vir ongeveer 2-3 ure, tot dit verdubbel het in grootte. Daarna sal ons dit basies net 'n bietjie terugdruk en
ons bolletjies maak, vermosbolletjies. Bolletjies tussen jou wysvinger en jou duim. Ek het my pan lekker met botter gesmeer. Jy weet, alles is altyd beter met botter. Hierdie het ek lekker vroegoggend in die oond ingesit. So, 'n lekker groot pan varsgebakte mosbolletjies. En dan, ideaal is net lekker soutige plaasbotter as jy in die hande kan kry. En bestryk dit net lekker met gesmelte botter. Vir my is mosbolletjies die brood van vreugde. Die gasbeoordelaar is ongelooflik. Jy weet, terwyl ons daar staan en hy doen hierdie demonstrasie en hy wys ons hierdie goeie, sien jy net sy suurdeegplankie en al wat jy sien is hierdie pootjie se deksel wat so op en af gaan. Dit lyk soos 'n vulkaan wat wil ontplof. En dit is ongelooflik, nê? Nee? En dit is net wys jy net weer eens dat kos is net daar's net soveel liefde. Jy kan sien hy het soveel liefde vir wat hy doen en alles in daai bak is net liefde. Dit is ongelooflik. Dit was wonderlik. Ek het al menigte brode gebak wat totale floppe was, maar nog een brood wat vir my sleg was wat die oond het gekom het. Ek dink broodbak is so sinoniem met die goed wat ons dalk saam in brood eet. Dink julle het gehoor vandag ons gaan 'n paar families moet onthaal met 'n wonderlike piknik. So wat is ons aan piknik ding, die goed wat saam in brood gaan, net so belangrik partykeer. 'n Terrien. As ek na 'n terrien dink, dink ek heel eers hoe gaan hy lyk as ek hom sny? Wat gaan die visueel vir my wees? Daai ongelooflike teksture, wat gaan ons sien? Klein goedjies. Pistasjeneute, die ongelooflike geure wat ons by dit kan werk. Iets soos foelie. Wat 'n ongelooflike interessante spesery as jy dit so kan noem. Dit is eintlik die buitekant van die neutmuskaat wat afgehaal word. Iets wat 'n absolute unieke geur gee aan iets soos 'n terrien. Dit wonderpeper, naaltjies, al is iets wat ek baie lief is nie, is dit tog iets wat baie ongelooflike smaak aan iets verleen. As jy dit net so hier in die agterkant proe, so belangrik wat jy binne in daai terrien van jou sit. Ook as ons dink aan terrien, wat eet ons saam met dit? Daar's duisende vir botter, maar wat van 'n lekker salsa, wat van 'n lekker sousie wat ons sal maak? Hier sal wonderlike soet mosterd gemaak, ons het heerlike bladjange gedoen. Ons het vandag dalk nie die tyd om al hy goed te doen nie, maar weer eens, daar's altyd 'n nuwe manier om 'n vars vinnige salsa of vinnige sous te maak. Ons dink aan kuipers, ons dink aan pietersielie, rooi eie, soos ek gepraat het van die pistasjeneute. Net iets om daai rykheid van die terrien te breek. So belangrik om te dink, wat gaan my eindresultaat vandag wees? Onthou vandag gaan oor proe, palet, hart, lekker hartlike huislike smake. Ek sien verskriklik uit vandag om hulle brode te proe, te ruik. Ek gaan dalk later in die kombuis in verdwaai om self ook 'n broodjie te bak as ek dit nie meer kan uithou nie. So sterkte. Kokkedoor, vandag se uitdaging. 'N Piknikmandjie moet gepak word want ons gaan elke span een gesin bederf. Nou die gesin kan van 4 tot 6 mense wees. In daai mandjie moet wees 'n plaasbrood en enige ander brood van jou keuse. Murgbene of kajangs. Tuisgemaakte botter, plaasbotter. Vleisterrien, ruk daai familie resepteboeke uit. Laat dit jubel en juig. Maar ek is bietjie bang vir die terrien, want ek het nog nooit een gemaak nie, maar ek sal maar my beste doen en sien wat gaan uitkom aan die ander kant. 'N Terrien is net 'n glorified frikadel, so. Nou, wou veel kry jy nie elke dag vars brood, so jy moet maar brood bak. Kyk, ek het gesê maar nou nie so sexy lyf van groente eet nie. Brood is my dood. Ek kan 'n vliegtuig seker aan die brandskop met my bene. Maak dit nie krag in my arms nie, so ons gaan maar planne maak om te knie. My eerste gedagte was die reisgate. Want as brood nie reg geknie is nie of nie reg behandel is nie, dan maak hy mos nou vreeslike groot reisgate en ek weet dis iets wat jy pertinent na moet kyk. Gebruik dan die soetdeeg. Ja, kyk, ek het nog gedink aan, dan kan ek weer skynskoek oppak. Dit is mosbolletjie maar. Ek kan nie dit kyk. Maar sal jy? Ek is soek. Want kyk, dan sit die soetigheid ook. Daar het gesê reg, as ek dit weet, alles gaan set. Brood en sulke goed. Ek is baie gemaklik daarmee want ek kry baie met dit te doen en ek maak vir jare al brood. Ons gaan 'n olyf of katsje maak met lekker vars rosemary en miskien ook 'n bietjie vars timie. Lekker. Wat ons gaan daarby sit en lekker grawe sout bo op. Ek dink Henry is so
opgewonde oor die feit dat ons gaan brood maak en hy het soveel idees vir wat hy wil doen vir die brood en ek dink omdat hy nou al bewys het hy is goed in brood besef hy nie dat ek dalk ook kan brood maak nie. Ek dink ons kan saam die focaccia want ek wil ook bietjie met brood werk warm want ek is lief daarvoor. So ek moes net subtiel vir hom sê dat ek ook graag 'n brood wil maak so nou het ons dit mooi uitgesorteer. Die plantjie wat hy nou begin het is uniek in die sin dat hy nie suiker gebruik het nie, hy het heuning gebruik. Die heuning het meer werkskrag as suiker. Suiker werk baie vinniger uit. En heuning hou 'n bietjie baie langer as suiker. Hy hou sy soetigheid langer. En hoe meer jou plant werk, hoe sterker raak hy. Onlangs het my ouma vir my gewys hoe om hierdie suurreeg plantjies te maak. Ek het so tydjie terug het ek van 'n soetpatat gesplantjie gelees. So ek gaan hom aan die gang sit. Maar jy weet suurdeeg baie temperamenteel, hitte al daai goeters, so ons het ons gaan vir onsself 3 plantjies maak. So laat ons nie gesnoeker is nie. Dit is 'n ongelooflike proses want jy moet elke dag of elke tweede dag hierdie ding meel gee en hy moet vloeistof kry sodat hy nie doodgaan nie. Bier, dit is baie belangrik want bier is baie lekker. Geen mijn naam, Aaron naam. Ik denk is hom. Jeffrey. Goedie Black Label. Ons het ons gesplankie een naam gegee. Zijn naam is Jeffrey. Het is een van die moderne families. Mm. Met 2 paas. 2 paas. Ik hou daarvan om brood te bak. Op die oude manier, dit kan verschrikkelijk technisch raken als mens werkelijk in diepte daarna kijkt. Wat ons niet gaan proberen, so, omdat ek nie te veel suiker ingesit nie, is van die moskonfyt. Weet jy, so oulik. Ek gee nie gis in naam, gis is gis. En hy is korreltjies, en hy laat die ding reis. Hy het suurstof nodig om die hele tyd te lewe. So, net opsit, binne in 'n ander bak, sodat as hy begin wegloop. Ja, as hy wil begin voete kry en so aan, dan is daar daarom iets wat om dan hom kan vang. Ons sit sommer nog suurdeeg op by. Die mens is nooit te oud om te leer, he, want in my dagtes lewens het ek nog nie so aangesuur. Kyk, hy het nie 'n keuse nie, hy moet reis. In die beplanning het ons hak en tak, hak en tak. En die poppie gloem ons nou aan haar recepte, dit kom van toekase jare aan. En ek moet probeer inval. Ons gaan maar weer maak. Ja. Nie antipoppie, nie gemmerbeer, dit is iets oudheid. Nee, iets anders, nie gemmerbeer, iets met derde met een mens maak, nie gemmerbeer. Ek is die lisse man nou opgeblaasd op pens te sit dan. En ek het my stem dan daar een beetje hard gemaakt. Wat is dat antipoppie? Hy wil een ander stroopje maak, so ons gaat nou maar net daar so'n beetje verskil maak het om nou maar gelos dat hy andere dinge sy maak. Maar vir my is piknik gemmerbeer. Ek sien daar een 2 liter koeldrank bottel met rosyne en gemmerbeer in. Ek sê verstaan nou nie hoe ons jong mense improviseer. Ek dink dit verstaan sy nie. Sy vergeet hy kinke wat die mens in die kos moet insit. Die onthoukokke is baie vastgestel in hulle ou resepte en is minder om gewillig om daarop te buig sodat ons saam beide kante 'n goue middeweg kan kry. Dis piknik, hardgekookte eiers. Ons kom van 'n nuwer kant af. Ons het ook 'n voorliefde vir die oud. Anders sou ons nie hier gewees het nie, maar hulle het net 'n voorliefde vir die oud. Soos 'n papootie, maar jy moet dit reën. Papootie te reën. Dit is baie frustrerend. Julle gaan net bobotie geer, julle gaan nie 'n bobotie maak ons nou. Ja, ek gaan ons nou nie geer, gaan ons nou nie dit gaan ons nou nie prakties wees om die eiervlaabo op te sit nie. Ek het partykeer die geneigtheid om soort van 'n bietjie oorboord te wil gaan om die ou groot bakke en die verfynheid en die snaakse smaak by mekaar te bring. Dit nie ek maar. Ons kan die eier element kan ons met deelgekookte eiers of so iets in om in te bring. Ek seker of julle kan dit so doen. Nee, okay, dit maak nou 'n bietjie meer sin. Ons kinkelkokke, ons wil saam met hierdie groot geeste wat al hierdie kennis het, wil ons daai goue middeweg vorm. En so kook ek maar alleen, ek weet nie waar my partner is nie. Hi. Ons eerste kook saam was nie so goed gewees nie. Ons is redelik ligvoetig om mekaar. Ek sê ons moet dit maak, ek wys dit net vir jou. Eerlikwaar is vir my moeilikerige kombinasie.
jy hoef oor daai twee by my glad nie bekommerd te wees nie. Hoor, ek het al baie boerbrood gemaak en ek kan murgbene maak. Sy is verskriklik onthou kok. Ek het soort hulle op die roosantjie brood met 'n aartappelsuurdeegie gemaak. En rustic en los en waar ek aan die heel ander kant is is meer verflaf, meer verfyn, meer funky geure in verskillende kleure. Ons moet liever 'n kleiner terrien maak as wat ons 'n groter een maak, laat hy makliker stol en laat hy maklik set. Ek gaan 'n rol in anyway doen. Gaan jy rol doen? Wanneer was jy van plan om dit vir my te vertel? Ek is hier. Ek is nog nie huis toe nie. So ergens moet ek iets kan reg doen en ek wil net hê hy moet ook glo dat ek dit kan reg doen. En ek dink dit gaan nou oor 'n kwessie dat ons nou vir mekaar moet vertrou. Jy moet my vertrou moet goed hoor. Ek gaan vir jou mooi murgbene maak. Johan is 'n hoogs professionele chef en ek dink hy is so gewoond opdragte uitgee dat hy eintlik vergeet ek is op dieselfde vlak as hy, maar net in 'n ander kombuis. So hy is nog geneig om bietjie opdragte uit te gee en ek is daarom 'n heel wat ouer vrou as hy en baie langer in die land, so ek gaan nie sy opdragte vat nie. Dis is nou goed verby die halfpadmerk en die spanning is vinnig besig om op te laai. Vandag bak hulle brood vir oorlewing. Kokkedoor, die 3 uur tot julle beskikking vir die piknik begin nou. Dis nou 'n kompetisie. Almal ryk en voel daai kwart miljoen rand. Ek gaan nie die volgende een wees wat huis toe gaan nie. Besig om reg te kry, ek het so onder 'n prentjie gebou met Sage and the Moon. Dan lê jy jou spekkies oop. Hoopelik is dit my Picasso vandag. Hey, hey, vandag is onze dag. Gaan alles reg. Ek het 10 microfoon, ek het koriander bezel, het ek fijn gekap en ek het saam met my maalvleis gemeng. Oma Proge, u sê ek het nou 'n bietjie. Moes een klein beetje nauwkies. Dank je zo. Ja. Ik denk hier die recept is een winrecept van mijn antipoppie. Want antipoppie het al van tevoren gedaan. Ik heb nog niet het gedaan met die eier. Dat was hier vandaag mijn eerste keer met die eier. Oma. Ja? 4. Yes, net zoals honger. Maar nou, weet je wat, Rendel? Voordat jullie daar in zijn, kom ons rollen een keer mosterdpoeier. Terrein is mos maar gewoonlik 'n ding wat jy so half, jy weet nooit presies hoe dit gaan uitkom nie. Die ding is met dit terrein is die proteïene hou alles bymekaar. So jy moet jou mince op so 'n manier meng dat hy amper soos 'n paste vorm en dan die paste op 'n laag pak met al jou ander bestanddele. So dit is belangrik om ook jou mince baie goed te geur. Diana se spanmaat sal ek definitief op hierdie stadium sê is vir my die perfekte spanmaat. Ons het baie selfde, jy weet, idee in ons kop. Ons hou van dieselfde kos. Ons hou van aardse, grove, amper half manlike styl van kook. Jy weet, moenie te veel fiteriasies nie. Fantastiek. Ek is besig hierso met die vleis van ons terrein. Ons gaan vandag vir bebootie geure in ons terrein. So ja, ons gaan besig om dit te geure en wil ek net gou proe of hy reg is en dan sal ons verder gaan. Ons werk nou lekker. Ek en Toinette tipe kry mekaar se ritme. Dan is ek besig om kwepers hierso dun skyfies te sny en ons gaan dit net sag stowe in 'n bietjie port. Dit gaan 'n alternatiewe laag vorm in ons bebootie terrein. Kook jy nou weer met wyn? Altyd die wyn en die speserye en altyd. Die terrein was vir my 'n kopseer want ek het dit nog nooit gemaak nie. Is jy alright? Ja, ek's net emosioneel oor die eie. Baie vars krye, 'n laagie van die vleis en dan 'n laagie van die lewer net om dit afwisseling in tekstuur te hê. En dan het ons die peperdius in die middel gesit en dan het ons dit bo afgeëindig met 2 dun stukkies eiervrug wat ons net vooraf gerooster het.
na die beplanning het ek net vir haar gesê, hoor hierso, moenie op my spoed probeer werk nie, want dit is waar ons vorige terugslag was. Sy probeer om by my by te hou. Ek moet sê, die eerste keer wat ek saam met hom in die span gewerk het, was het vir my eintlik verskriklik ontstellend gewees. Maar nou sê ek amper vir hom praat met die hand en gaan aan, ek werk teen my eie tyd. Ek dink ek en Johan het vandag ons eie kos binne in 'n span gemaak. Oor ons vorige episode waar dit nie so goed gegaan het nie, voel ons albei half veilig om te sê jy doen dit en jy doen dit. Met ander woorde, jy vat volle verantwoordelikheid vir dit wat jy maak. As daar fout kom, jy het dit gemaak, vat die verantwoordelikheid daarvoor. Ek hardloop om die hele tyd op my tone hou. Dis soos 'n rugby game wat jy speel. Jy is die hele tyd op die indus, is dit vir my werk. So hy wil nie sy spoed gebreek hê nie. Dit is nie spanwerk nie, maar ek dink dit is 'n vorm om weer vertroue in mekaar te kry. Dat jy kan sien dit wat ek doen is goed genoeg en ek sien dit wat jy doen is goed genoeg. En dan stap ons pad hier daarna af aan. Ek gaan beesmins gebruik, ek gaan varkmins gebruik om die binnenkant van die center te doen. Maar heel in die center van die bolsa is 'n moederlewertjie wat regdeur gaan hardloop. Peppers aan die buitenkant, curry, aardappels wat in blokkies gesny is. So gaan verskriklik visueel wees as jy sny, jy gaan hom uitsny. So jy gaan sirkels en draaie en blokkies en alles hê. My eerste prioriteit om my warm rooibos tee te maak, my songedroogde tamaties daarin te sit, laat dit lekker sag kan word. En toe het ek net gedink, brood vir jou moet ek nou knie, want jy moet twee keer rys. Brood is fantasties. As jy kyk hoe eenvoudig dit is, dit bestaan uit meel, suiker, sout en gis en water. En hoeveel verskillende types brode jy uit daai kombinasie kan maak. Al wat die verskil is gewoonlik is die hoeveelheid water wat daarin gaan. As hy huisreg gaan aan water. Jy vet of olie bysit en hoe jy dit meng en hoe jy dit vorm. Tian het vandag die wonderlikste ciabatta deeg aangemaak. Oh, kom aan, Jeffrey. Wat Tian vir my geleer het van die brood. Jy weet, baie keer bak mens brood en dan meng jy nou met die deeg en dan sien jy die deeg is maar baie slap en dan gooi jy nog meel by want jy wil nou hierdie stywe bal hê wat jy nou, jy weet, en wat hy net vir my geleer het is dat, weet, om daai effek uit die brood uit te kry, om daai pragtige lang brood te kry met die gate in, moet dit 'n baie nat deeg wees. En jy moet hom net aanhou en aanhou en aanhou en aanhou meng en op die ou einde dan begin die gluten in die brood dan reageer en dan trek hy weg van die bak af. Die proses, ne? Ek is bietjie kort, die tafel is bietjie hoog. Ek het al baie brood in my lewe gebak. Ek het groot geword met broodbak. Ek was baie jong, seker 10 jaar oud, toe moes ek al begin leer knie. Ek het teruggedink aan die tye toe ons op die plaas gebly het en my ouma hierdie groot brode gebak het. Hulle het hierdie 5 liter olie dromme oopgesny. En dit was die broodpan gewees en dan het daai broodpan binne in die koolstoof gebak en dit was heerlik. Alala. Alala, vandag het dit beter gesins hè. Word daar brood geknie en gebak in die Kokkedoor stoor. Die uitdaging is 'n piknik, Karoo styl. En spanwerk gaan vandag die deurslag gee. Ek en Randall het vandag regtig, ons was 'n mean team geweest. Ons het uit mekaar se hand uitgewerk en ons was elkeen op ons golflengte ingestel. Ek hou van broodbak en Kaiens uitbraai dit. Hy hou van die murgbene. Ek ken glad nie die murgbene nie. So ek het vandag geleer om die murgbene gaar te maak. Poppie, wat is die geheim van 'n Kaien? Moet hy stadig braai? Die Kaien moet baie stadig braai. En ek gooi 'n eetlepel melk by dit. En dan, sê dit hou om wit. Dit hou om wit, ja, want ek wil graag vir hulle varkvet gee. Sê vir my, en wat gebeur met 'n kaaien as jy hom te vinnig braai? As jy hom te vinnig braai, dan word hy galserig. Okay. Ek het letterlik geleer, ek was nog klein, ek was seker 10 jaar oud, te braai ek kaaiens uit. Ons gaan 'n kaaienbrood maak, 'n regte oudtydse traditionele kaaienbrood. 'N Ou resep wat uit die familie uitkom. Ons het om 2 deegbrood gemaak. So dit is 'n rogdeeg en is 'n wit deeg wat in mekaar ingemeng is met die kaaiens tussenin. En dan hopelik gaan hy so marmer effek hê.
3 verschillende soorten deeg aangemaakt voor die huisbrood. En ons een mosbolle gemaakt en skynskoeke. Ik denk ik moet nou my nouga noem dan die skynskoekse nouga. Hoe klink dit? Dalk is dit 'n nuwe brand. Oh, wow, beautiful. Toe daai deur oop gaan ons haal daai ding uit. Dit was regtig baie spesiaal. Myna het hierdie fantastiese resep vandag waar jy die murgmeer gaar maak in die oond en die murg uithaal en dan meng met kappertjies en suurlemoensap en sout en speserye en dan sit jy terug in die been en dan sit amper soos 'n smeer wat jy op brood kan sit en dit is iets wat ek nou nog nie gedoen het of aan gedink het om te doen nie. En dit proe wonderlik. So ons is baie opgewonde oor hierdie murgbeen gereg. Okay. Sy was baie hoog in die lig daarmee. Dat lyk ek het 'n goeie werk, gedoen. Want sy selfs tevrede so dat ek is gelukkig. Selfs sy is tevrede. En dit is eintlik maklik om haar tevrede te stel. Toe. Cool. Pragtig, Henry. Die groenkas op ons stasie, mense wil van sy eie. Dis heeltyd 'n oop en toe ding. Ek dink die kasse deure gaan oop wanneer Johan se wind en spoed waarmee hy werk, ruk hy kasse deure amper van hulle handvatseltjies af. Ek was so bang Johan klim uit die kas uit. Dan sien ek al die kasse deure oop. Dan druk ek maar net mooi die kasse deure toe, dan draai ek om, dan gaan ek rustig aan met my goedjie. Hoe shape jy? Wat ons het nou gesien, hoe shape jy? Ja, kom ek wys jou gou 'n maklike manier. Ja. Wat, ek gaan nou vinnig werk, maar jy hoef net met een hand te doen, right? So jou palm van jou hand bly op die tafel. Ja, right? En dan maak hy mooi styf. Kyk, ek gaan vir jou 'n mooi rolletjie gee en al wat jy doen, jy shape hom net aan die binnekant ja. In. Heeltyd sagkens, net soos dit 'n vrou gewerk word. Praat jy, Boeta? Het aan ek dink julle hulle gaan die opdrag van die piknikmaatjie betyds klaar in die 3 ure. Ek dink die meeste spanne sal klaar kry, maar ek weet van Johan en Marinda nie. Hulle gaan baie gelukkig wees as hulle vandag betyds klaar kry. Dit kan nog steeds 'n spanwerk, saamwerk probleemgevoel daarso. Dit is nog steeds 'n bietjie myne en joune. En ons nou gesien kan nie die kompetisie wen as jy nie spanwerk het nie. Johan, alles is nou in die oond in wat moet wees, né? Amper ja. Is daar iemand in vandag se finalis spanne wat die pad heeltemal byster is? Ik denk dat iemand wat heeltemal die pad bijster is. Nee, ik denk dat we gaan later een deliberatie hebben tussen ons. Wat is een plaasbrood en niet een plaasbrood. Nie. Maar ik moet zeggen, de meeste van onze broden lijkt voor mij baie goed. Ik heb een laagie slaai gepakt wat ik met eiervrug gepakt heb. En rooi pesto, komkommer, lensies. Die olijven is ook hier bij mij hoor. Olijven. En toe kom sy vir my, maar ek moet olijven indruk. Ja. En toe druk hy sommer met sy vinger die olijven in my slaai in en toe meng my laagie slaai. Dan kan jy die leiers weer boop doen. Jou pokker, kyk hoe maak jy nou my goed die mekaar. En toe het ek hulle maar weer netjies skoongemaak en gepak. 'N mens mag nooit groter raak as jou talent nie. Want as jy groter raak as jou talent, dan gaan jy hom verloor. Daar's 'n halfuur oor Kokkedoor vir julle piknikmandjie. Hy klink amper. En jy weet nou, hoe gaan ons hierdie goed betyds gou kry? Ah. Moet eintlik oornag staan, maar so ons hou duime vas. Henry, pray. Halleluja. Kyk gaar. Die oomblik van waarheid het aangebreek. Is reg my kind, vat dit soos 'n man. Ons eier was van in die vleisbroodjie was pragtig sag soos as dit wel gehad het jy om sny en loop die geel uit wonderlik. En dit het so mooi gelyk en so nice en hier kom Proniek. Nee, jy weet wat, iewester probeer jy kyk of knip hulle 'n oog of trek hulle 'n spiertjie of glimlag hulle of maak hulle so enige emosie, is welkom. Neksie. Nie 'n spier nie.
Ons wou iets rook vandag en olywe en rooksmake gaan baie goed saam. Ons het dit gerook met rooibos tee. Rook ons al daar so nice. Dit gee die olywe 'n meer dieper smaak. So dit is ook een van daai lekker goeders wat mens saam met daai brode kan eet. In ons tyd het ons 'n ou romer gehad met 'n slinger en almal het 'n kans gekry om te draai en jy het ure gevat om dit te doen. Net in seker 10 minute toe hy daai botter al begin afkarring. Soos die botter nou by mekaar kom, dis hoe my ouma geleer het, was jy hom want hy het mos nou daai melkerigheid hê. Ek is op die oomblik besig om die botter te was om al die melk en goed uit te haal met skoon yswater. En dan moet jy nou bolletjie vir bolletjie draai dat die bietjie water wat oortollig is en wat nog binne is, kan uit. Proei, so. Gaan julle dit sout oor? Ek gaan hem sout, ja. Maar ons gaan ook een bietjie neute en hening insit, so ek gaan hem nou nie, ek wil hem nie te sout nie. Wat vir my baie lekker was ons gedroogde vrugte en pineappelsalsa. Daar was peperdius en daar was soetrusie en lekker vars gekapte pietersielie. Hy is rarig lekker. Ons het die oorige karringmelk, het ons besluit om 'n karringmelk pudding te maak. Nou, karringmelk pudding bak gewoonlik in die oond, maar ons het hom nou bo op die stoof toe gemaak. Dis mis my basiese melktertpap, het vars vrugte bo op gesit en van die goue stroop wat ons gemaak het, so. Het sal soet genoeg wees, definitief. Ek en Rendel het ons spyskaart uitgewerk vanoggend wat ons nou wil maak vir die piknik en ons het oor alles ooreengestem, behalwe oor ons koeldrank, want ek het gesê, ek dink ons moet gemmerbier maak, toe sê hy nie, Antipoppie, ek wil nie gemmerbier maak, ek wil iets anders ter maak. Ek het 'n brandewijn en limoen koeler het ek gemaak wat ek saam met die piknik kan gaan en sy was happy daarmee gewees. Want nou het ek sommer geleer om 'n nuwe drankie op te maak vir die piknik. Toe ek daai sampioen broodjies van my uit daai oondtyd haal en hulle pof soos 'n vrou se gekoifde koppie uit die 50er jare, toes ek hom trots op my brood. Piknik Kokkedoore, 10 sekondes. 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Staan terug. So ek weet ook nog niks. Die brode is gebak en die piknikmandjies is gepak. Die uur het dus nou aangebreek om die plaaslike families van Prins Albert in die koelte van 'n olyfboord met spys en drank te beïndruk. Dit is lekker om buite te wees en almal kan lekker net rondhardloop en dis vinnig eet en dis met die hand eet en dis net nie lekker saam wees. So het goeie herinneringe van piknik en baie opgewonde. Ek het as 'n kind nie so baie piknik as ek goed hou nie, maar ek weet piknik is waar families gaan en hulle gaan geniet hulle self en ons gaan het hulle gerieflik en gemakkelijk maak, so dat hulle dag baie goed kan geniet. Hallo Kokkedoore, baie welkom hier in die olyfboord. Ons het nou vir julle, daai gesinne wat ons van gesê het van die omgewing, hulle is slaggereed om julle te ontmoet. Ons het hulle vertel hoe spoggerig julle kos maak, dat julle kom met julle mandjie. Ons hoop julle geniet die middag saam met die gaste. Ons piknik voor mense te sit. Ek was regtig vandag trots. Ek het vir Johan gesê, Johan, ek kry ook nou lus vir ons kos. Ons murgbene, wat ons gevul het met brood en feta kaas en murg, en jy eet dit ook op jou brood. 'N vleisbroodjie met aartappels, 'n hoenderlewertjie aan die binnekant en dan 'n mengsel van bees en vark. En toe Johan die terrien sny en hy laagies kom so, het daai mense geoe geaap.
het een lekker boerenbrood gebak, wat met een soetsiedee gemaakt is. En dan samen met dit het ons rechte plaasboter gemaakt. En dan het ek die oude traditionele varkvet gemaakt. Wat de mens op je broodje smeer. Mens krijg ons nie erg meer varkvet nie. Ek het kajans uitgebraai, so is een lekker bolkie kajans. Toe sê hierdie een oompie, hy sê, weet jy wat, ons het daai goed gekend toe ons kinders was, maar ons krijg dit nergens meer te koop nie. So hy was so opgewonde toe ons hier als kajans en varkvet. Dan het ons iets om te drink, maar nie vir die kinders nie. Die twee van ons het regtig geklik, en sy het regtig uit haar hart het sy haar kan gebring, ek het my kan gebring. Blijkbaar vanavond gaan twee weer uitges, en dis so bang die twee. So ons hoop hulle kom deur. Daai boerbrood is eintlik 'n kaaiingbrood. Daar's kaaiings in hom in. Ek is baie tevrede met die hoe Tannie Magda vir ons hy goeders uiteengesit het. Dit het so aanloklik gelyk. My mond het gewater. Ons kon die mandjies oopmaak en vir hulle die goed neersit en hulle was baie ontvanklik daaroor. Ek dink hulle was ook lekker honger. Hierso het ons murgbene. Ons het hulle skoon gemaak en hierdie is nou die stukkies wat ons afgekrap het, wat ons so met bietjie kruie gemeng het, wat mens so net lekker saam met alles kan eet. Die geheel prentjie op daai tafel vandag, dit is thumbs up. Lekker! Dit is baie ingemaak, jy weet, so ou sou ietsie varse wou gehad het saam met. Maar verder, ek het ietsie varse kry so, dit is honger. Toe ons alles uitgepak, was het wel vir my of ons dit reg gekry het om die oud en die nuut weer by mekaar te kry. Ek is algemeen bekend as Tannie Skynskoop, soos julle dit nou lees. Oor die algemeen moet ek sê, die kosse standaard is regtig uit die boeke uit. Mense wat ek bedien het, die gaste, dit was die ou plaas eienaars van die plaas waarby ek groot geraak het. En hulle was baie in skik om te sien waar ek vandag is en wat ek doen. Die eie was baie lekker gewees en dan die brood was baie lekker gewees. Vooral omdat het vars is en is, ja, ek is maar lief vir my brood. Die piknik was, ek dink was baie spesiaal. Ek dink die mense het regtig geniet wat ons vir hulle voorgesit het. Ek dink dit was 'n goeie einde aan 'n lang dag se gekookery. Ongelukkig na elke uitdaging moet ons weer terug gaan en iemand moet huis toe gaan. Ons is op die stadium van die kompetisie wat enige iemand op enige gegeewe oomblik kan huis toe gaan. Langtafel. Oh my word. Alweer. Rendel sê na die dag, hy is nie meer bang vir hierdie lang tafel nie. Toe ek soon sê ook, toe staan sy oorstok stuif. Gewoonlik as ons nou aan die kant van die lang tafel staan, dan is dinge nou nie so lekker soos wanneer ek aan die ander kant staan nie. Ida, mens kry die indruk dat hierdie hele kompetisie op die oomblik moeiliker en moeiliker word. Het jy vandag gevoel dat die tegniese werk wat hulle ingesit het, aanvaarbaar was? Ek kan duidelik agterkom, dit is my totaal en al of die kompetisie begin op die oog af gelyk raak. Met ander woorde, waar jy enigszins kan onderskei begin tref, is eintlik in jou tegniese werk. En ek is nogal bietjie bekommerd, ek dink ons is al bietjie aan die onderkant vandag. Hoe voel jy oor vandag se werk, Johan? Vandag het eintlik baie goed gegaan. Ek is baie gelukkig oor vandag se werk. Ek dink ek en Johannes twee werklike pole uitmekaar het wat spoed betref. En ek het vandag ook gesê, ek het vir hom aangevoel, ek kon aanvoel. Kyk, ek het my angsaanvalletjies gekry. Ek gister wou kom inruil vir twee enige iemand anders, maar vandag wil ek nie vir Johan inruil nie.
Johan, terug by jou gewone werk in die professionele lewe. Is jy kwaai met die ouens in jou kombuis? Ferm, moenie iets doen, weer 'n keer doen, as ek vir jou die eerste keer gesê het, moet dit nie so doen. So, ek laat die laat, hy moet my kwaai wees. Meinhard, waar aanskryf jy die sukses van julle samewerking toe? Ons luister vir mekaar, eerste van alles. As ons praat, as ons beplan, terwyl ons werk, jy weet, ons kommunikeer die hele tyd met mekaar. Dit is die tweede keer wat ons saamkook en dit voel asof ons al vir jare saamkook. Algemene indrukke, Jacques? Om so baie bakwerk in so kort tydjie gedoen te kry, dit wil gedoen wees. Daar's 'n paar dinge wat ek uitgesonder het, Henry en Matilda. Ek wil net lekker vermelding maak van daai wonderlike broodstokkies van julle twee. Teresa, ek dink jou skuinskoek is besig om opslaat te maak, hoor. Toinette en Magda, 'n wonderlike idee. Die marmer rogbrood wat jy gemaak het met die witbrood deeg en die rogbroodmeel wat saam gemarmer was. Maar ek dink 'n mens moet tog versigtig wees partykeer met die tegniese aspek. As jy kyk na die twee tipes deegvorms wat nie op dieselfde tyd gaar word nie. Rogbrood vat gewoonlik 'n klein bietjie langer om gaar te word. Niks is te groot om te oorkom nie en ek hoop regtig ons kry geleentheid om nog verder te kook want ek is seker daarvan ons gaan net sterker en sterker raak. Dit was moeilik om ons topspanne te kies. Tian en Meinhard, dit was baie mooi gedoen, baie kreatief. As ons net op die visuele moes oordeel, sou dit definitief uitstaan. Dat jy 'n bietjie verder gedink het, iets anders te probeer het, gerook het, was baie oulik geweest. Toe ek die murgbene geproe het, dit was baie lekker. Toe dit warm was, maar toe dit koud word, het dit ongelukkig effens teleurgestel. Maar dat jy geweet het om 'n klein bietjie suurlemoen in te sit, net om deur daai vetterigheid te sny, was baie lekker. Die terrien, daai hoenderlewers, ek sou dit kon uitlaat. Maar die geheelprentjie, fantasties, pragtig, baie goed gedoen. Die ander span wat ons sal uitsonder is Poppy en Randall. 'N Perfekte terrien, presies wat ons wou gehad het. Sagte eier in die middel, lekker grove tekstuur, maar sonder dat hy uitmekaar uitval. Poppy, die kaaiings wat jy gemaak het. Ek sou nog graag wou eet, maar ek mag nie. Baie lekker gewees. Julle brood het so effens 'n suurderige geurtjie bygehad. Heerlik gewees. Die murgbene goed deurdink gewees met die frikadelballetjie by. En julle twee spanne, saam met al die ander, definitief, het was 'n heerlike uitdaging gewees en ons het heerlik geëet. Sou Tiantjie, jy sal moet uithaal en wys Boeta, want ek het vandag hard gewerk. Nou, die wyn het nou nog nie 'n eienaar nie. Kan ons net oor Oranje rivier, waartoe gaan hulle? Hulle voer my so mee met hulle lekker kos dat ek skoon vergeet. Maar vandag gaan ons dit graag vir Randall en Poppy gee. Ek en Randall gaan, ons is nie bang vir een wat al om die tafel sit nie. Van nou af is dit net vorentoe, beplanning en dis al. Die twee spanne wat vandag vir ons net mas opgekom het nie, was Johan en Miranda, Hendy en Matilda. Hendy en Matilda, ek dink julle twyfelagtigheid oor die terrein het uitgekom op die einde van die dag. Ek was dalk net gestol gewees, maar die smaak wat ons gekry het, dit was amper meer 'n patee gewees as wat dit regte terrein vir ons was. Ek dink ook ons het gekyk na hulle tapenade. Ons het gevoel is meer net ons het net olyfolie gekry. Ons het nie reg smaak gekry van 'n tapenade nie. Ek dink julle brode was nie sleg gewees nie. Ek voel teleurgestel in myself, maar en ek het ook aan die ander kant ek het die beste gedoen wat ek kan soos dit altyd is. Johan, Brenda, daar's 'n paar goed wat my net teleurgestel het. Jy het 'n lentjie slaai gedoen met olywe en wat nog pitte ingehaal het. Ek dink die enigste keer wanneer jy vir iemand 'n olyfkie gee met 'n pit en as jy dit net so vir iemand gee. Johan, jou terrein, ek dink jy het vandag weer verskriklik baie gewaag. Ons gevoel was gewees, hy is nie heeltemal gaar nie. Die aardappels was nog redelik rou gewees en die spinasie buiteom is 'n baie baie moeilike ding. Dit is of perfek of is nie perfek nie. Dit was net nie perfek gewees vandag nie. Julle murgbene, ek dink ons het heeltemal die smaak van die murgbeen verloor. Baie feta kaas wat hulle gedoen het in terme van die brood en die terrien, die smake net nie by mekaar uitgekom nie. Dis iets wat ek nou moet kyk. Minder is beter. Die span wat ons gaan verlaat vandag is
Johan en Marina. Het zou lekker geweest zijn om een beetje langer te blijven, maar het is niet zo lekker die gevoel om te weten hoe al die stress en die wonen, wat gaan morgen nog en nog gebeur, wat kan hulle nog uitdink om 'n kinkel uit te gooi. Dit het ook soort van 'n einde gekom. Ek kan nie eers sê dit was verligting nie, dit was skok, want ek het myself so reg gemaak daarvoor dat dit sal wees dat dit ons is. Dat ek nie, ek dink nie ek het eers geregistreer nie, ek het eers besef toe ek sien Marinda staan op dat dit nie ons is nie. Ek dink dit is vir Johanne groter skok as wat dit vir my is. Want ek dink Johanne is geweldig ambisieus. Daar is die fout daarmee nie. Definitief nie hartseer. Daar is niks om hartseer te wees nie. Dit was 'n ongelooflike ervaring gewees met ongelooflike mense. Mense wat ek nooit in my hele lewe eers sou ontmoet het as ons nie in hierdie situasie was nie. Soos wat julle nou om hierdie tafel sit, is julle die top 5 spanne. Nou, jy is natuurlik baie jolig, want jy het nou daai groot persent gekry, nê, Pop? Ja, ek is net bly ons sit nog langs die tafel. Ag, Poppie, kan ek asseblief 'n botteltjie kry? Nee. So, ek wil net vir julle sê, fokus op daai ding wat jy wil hê en werk hard vir hom. Dit is die moeite werd. Dit is jou kosdroom. Lees elke week meer oor Kokkedoor in Huisgenoot. Kom gesels saam op ons Facebookblad. 'n Kokkedoor kookboek uitgegee deur Human & Rousseau is later vanjaar op die rak.